Hallo maatjies. Hallo my liefies. Ek gaan vir julle nou wys om daardie oulike paddatjies te maak. Kan julle sien? Dit was ook 'n vierkantige papier, né? Maar ek het dit in die middel deurgesny. Nou kan jy sommer twee paddatjies maak. Nou vou jy hom in die middel. Sien? Daar is hy nou mooi in die middel. En dan vou jy hom so oor kruis. Kyk, ons vou hierdie hoekie oor tot daar in die middel. Kom daar. En dan vou jy daar dieselfde een weer daardie kant toe. So ja. En nou vou jy hierdie ene oor daardie kant toe. En jy vou hom oor na hierdie kant toe. Sien? As jy nou kyk, sien jy daar's twee kruise, né? Nou vat jy hierdie ene en jy bring hierdie twee na mekaar toe, kan julle sien? En dan druk jy hierdie enetjie en jy druk hom daar vas. Ja. En dan vat jy hierdie enetjie en jy druk hom daar vas. En dan druk jy hom so vas. Sien jy, nou lyk hy so. Daar is hy. Nou vat jy hierdie enetjie en jy maak hom na daai hoekie toe. En jy vat hierdie ene en maak hom na daai hoekie toe. So. Daardie hoekie, kan julle sien? Sien daar so, né? Daai twee het ek so gevou. En nou maak ek hierdie ene na hierdie kant toe. En hierdie ene na hierdie kant toe. Sien? Daar is sy. Sien die vierkante, dit is so, né? Nou gaan ek elkeen van hulle weer 'n keer omvou. Weer na daai kant toe. Daar is sy. Dit is die paddatjie se pote. Kyk hier so. Daar is sy. Weer 'n keer. En hierdie ene. Daar is sy. En daar is sy. En nou, die voorste pootjie van die paddatjie gaan ek nog 'n keer omvou. Dan is hy bietjie kleiner. Sy voorpootjies moet bietjie kleiner wees as sy agterpootjies. Goed, daar is sy. Nou draai ek hom om, want daar is nou, sien nou lyk hy so. Jy kan nou die pootjies daar sien, hè? En nou gaan ek hom so omvou. Reg by die middel. Vou ek hom so, né? Kan julle sien? En dan daai kant. Daar is sy. Sien julle so? Nou lyk hy so. En nou vou ek sy agterkant so om. Sy. Wag, ek kom net so bietjie na toe trek. Ja, daar is sy. En nou moet julle mooi kyk, né? Hier is 'n opening hier. Nou druk ek net hierdie punt, né? Druk ek nou daarin. Ek hoop ek gaan dit mooi reg kry. Daar sy. Druk hom daarin. Mooi. Sien? En hierdie kantste ene druk ek weer hier in. Sien? Daar druk ek hom daarin. Daar is 'n openingkie daar. Sien? Daar druk ek hom daar en daar is die paddatjie. Oké, daar is sy, ag, daar is sy, is goed. Is sy. Sien, daar is sy. Nou buig ek sy lyfie Hier so vorentoe. Nou het hy so vorentoe gaan. En nou buig ek hierdie agterkant weer agtertoe. Sy maar jy moet nie te styf druk nie. Hy moet nog 'n bietjie veer aan hom hê. Daar is hy. Daar is hy. Daar is my paddatjie. Nou gaan ek vir hom twee oogies maak. Dan maak ek vir hom 'n oogie. Sommer 'n mondjie ook. Daar is sy mondjie. Daar is sy. En mens sien hierdie pootjie moet nou vorentoe, né? Daar is sy. Kom ons kyk of hy kan spring. Kom paddatjie. Ons kyk of hy kan spring. O, oh, hy het nou 'n bietjie nie mooi gespring nie. Wag, kyk, eers kyk. O, oh, hy spring. Kom ons kyk weer. O, oh, hy staan net met sy pote in die lug. Kom ons kyk weer. Daar is hy. Nee, hy het net vertrek. Daar is hy. Hy kan spring. Sien, daar is ons paddatjie klaar. Daar is hy, my ou maatjies. Tata my maatjies, tata julle.